Dan sê regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ons vir Rat, Jan Potgieter, wat hy is een van die direkteure van Rat. En hulle standplaasnommer is C47. Rat is ook al, ek dink is al die vierde jaar wat julle jaar by ons borg. As een van die groot borge by die Nuwe Boere Bemarkingsdag, ook 'n huishoudelike naam van 'n besigheid al reeds hier by die Nuwe Boere Bemarkingsdag. En soos ons altyd sê, dis altyd lekker en dit gee ook die ouens se commitment wat hulle gee terug in die gemeenskap en om by sulke dae betrokke raak vir 4 jaar na mekaar, dat hulle groot borg is om met oop hand te staan en weer terug te gee in die gemeenskap waaruit hulle besigheid het kry. En daarvoor wil ons vir Jan Potgieter as direkteur van Rat baie dankie sê. Jan, vertel ons bietjie van Rat, wat julle alles doen. Ons weet dis motorfietsse ensovoorts ensovoorts, maar vertel ons bietjie wat se produkte jy alles lewer en wat se dienste julle lewer. Baie dankie. Ons doen is hoofsaaklik 'n Kawasaki agentskap, as ook Keio wat 'n Chinese produk is, en dan doen ons ook drie golfkarre wat ons nou verlede jaar begin doen het. Ja, en ons doen vier wiele, twee wiele. Die landbousektor is ons redelik sterk en ons is graag betrokke by die boere en te help hoe kan ons vir hulle oplossings gee. Jy praat nou van die golfkarretjies wat julle nou het. Is dit 'n petrol aangedrewe golfkar of is dit 'n battery aangedrewe golfkarretjie? Ja, die golfkarre wat ons doen is net lithium batterye. En die voordeel daarvan is jy het nie petrol nodig, op die plaas is daar nie altyd petrol nie. En die battery self het 'n 5 jaar waarborg, as ook jy kan 60 na 80 km per dag op een charge doen. Nou sê, so daar kan jy hom gebruik vir golf, jy kan hom gebruik op die plaas, jy kan 'n bietjie 'n paar rand se sous spaar en hulle is ook in die vier rigting, ag, in daai vier wiel motorfietsse met die tubbakke wat julle ook het, nê. Nee, kan jy 'n bietjie vir ons daar uitbrei, want ek weet dis ook 'n produk wat boere baie aan belangstel en wat hulle ook altyd baie vrae oor het. Ja, ons het ook die Tail G agentskap wat dan 'n vol battery bakkie is. Jy kry hom met die driewiel as ook die vierwiel. En dan natuurlik het ons die petrolprodukte van Kawasaki as ook Keio wat vierwiele is. Die Keio is 'n nuwe produk wat Kawasaki invoer teen 'n baie baie goeie prys in die mark. 300 cc vierwiel kos maar R75 000 wat regtig baie goed in die geprys is in die mark. En dit is dan 'n battery aangedrewe voertuig? Nee, dit is petrol. O, is dit petrol? Ja. Goed, sê vir my dienste gewys, as iemand nou, kom ons sê, 'n tweedehandse motorfiets het wat hy wil inruil op 'n nuwe een, help julle hom met inruilings, help julle hom ook met die aankoop van die nuwe voertuig, doen julle finansiering of het julle finansieringshuise wat julle kliënte mee kan help en dienste van motorfietsse ensovoorts, word dit ook by julle gedoen? Ja, alles word by ons gedoen. Ons kan inruilings doen. Ons help graag met enige iets by die banke met wat finansiering aanbetref. Ons diens enige maak. Ons verskaf parte van enige maak motorfiets en die mense is welkom. Ons het 'n baie goeie werkswinkel. Ons het 'n goeie naam daar buite. En soos jy sê, ons is nou al hoeveel jaar wat ons deel is van die Weewouskou en dit is belangrik om terug te kom en dankie te sê vir die mense wat ons ondersteun. Ja, en ons almal ken ook ou vir ou Celie wat ook nou al baie bekend is hier in die omgewing. So ja, dis daar waar Celie is, nê. Nee. Goed. Dan wil ons dan van die geleentheid gebruik maak om Rat Jan Potgieter baie dankie te sê vir julle teenwoordigheid weer hierdie jaar hier by die Nuwe Boere Bemarkingsdag. Ons hoop om julle volgende jaar weer hier te sien en mag Rat Motorcycles net groei van krag tot krag en baie dankie ook vir julle oop hand.